Die boodskap is ek hou van lag en ons hou van grappe. But daar ons sit ook met soveel pyn en ek hoop dat deel van dit dan dat mense die stuk gaan kyk en ja, daar's moments van en ek dink dit is net toe om vir mense om te laat verstaan, gee vir mense 'n konteks en gee vir hulle 'n venster om deur te kyk. Ons die storie gaan ons hopelik kan in mense se lewens kom en ek dink wat die boodskap is, is dat ons almal is ook maar mens. Ons almal kry seer, en laat ons oop wees om mekaar seer te acknowledge en te kyk wat ons kan doen tesame. Ek dink die karakter is eintlik een van die baie randfigure in ons samelewing. Mense wat verstoot word en wat ons nie eintlik baie gesig gee nie, want ons het sekere vooroordeele teenoor sulke mense. En dit is wat vir my interessant maak van die soort van karakter soos Rocky. Dat alhoewel daar so baie dinge is wat teen haar tel, kan sy opstaan en sy is affirmative in die manier waarop sy lewe. Ek dink mans sal baie aanklank van mans van seuns, maar ek dink ook mense wat verstoot voel in die lewe, mense wat op die margins van die samelewing wat baie bevooroordeling ondervind, sal baie kan baat vind deur Rocky se storie eintlik te volg. Vir my gaan dit oor local is lekker. As jy dit nie in jou eie gebied dit kan maak nie of werk nie, dan wat baat dit nou 'n mens het klomp geld en gaan New York, New York baby. Doen dit in jou eie backyard. As jy gelukkig is of as jy wil iets doen in teater of sing of dans, begin maar by die huis. Dis 'n amazing vraag, net omdat ek weet dat enige storie wat 'n mens hoor of luister of sien, dit moet jou raak, dit moet jou vasvat. En vir my is hierdie storie een van daai stories wat as jy uitloop, dan weet jy iets het gebeur en ek voel nou anders. En dit is vir my wat belangrik is. Jy hoef nie te verstaan wat dit is nie of wat eintlik gebeur het nie, maar dat dit jou getref het en dat jy weet dat jy meer weet oor die lewe of anders net anders oor iemand soos Rocky dink.